zorgvuldig aan mekaar geweef om te leef met een gebouw. Mag ons omkeer en lief hê, en soos hy beeld uitdra, in een wereld wat verwant is, en aan ware liefde vraag. Ek wil julle groet volgend, in die naam van God, wat ons so lief gehad het, dat hy sy seun vir ons gegee het. Groet in die naam van Jesus, wat so baie omgegee het vir ons allemaal, dat hy sy lewe vir ons gegee het. En groet julle in die naam van die Gees van God, wat in ons omgegee, sodat ons lewens ook vir ander kan gee. Mag die Heere dit vir ons elkeen doen volgend. Aan die begin van die diens, kan ek jou vraag, jy hoef nie hard op te antwoord nie. Ek wil jou graag een vraag vraag. Hoe voel jy volgend? Hoe voel jy volgend? Hoe sal jy jou emosie volgend beskrywe? Het is belangrijk, betek hier ons hoe bykie jou, met jou innerlijke te, contact te maak. Hoe voel jy? Want het is baie belangrijk, want dit is ook een barometer van die mense geestestoestand. En jy moet nie daai stemmetjie probeer doodmaak nie. As hy met jou praat, luister. Ek praat nie van iemand wat maar altyd maar net jammer is vir homself nie. Ek praat van 'n oprechte gevoel die binnenkant, dit gaan met my emotioneel nie goed nie. Gaan nie goed nie. Dan moet jy gaan hulp soek. Gaan praat met iemand. Dit kan die verskil wees tussen lewe en dood. As baie mense wat emotioneel siek is, en uiteindelik is hulle enigste uitweg, wat hulle voel, is om self dood toe te pas. En dit is hartseer, dit is pynlik vir die mense wat achterblij. So, ek vraag dit maar aan die begin van hierdie diens. Want jy sien in Matteus 15 vers 32, is daar een belangrike gebeurtenis wat vir ons opgeskrywe is. Dit is waar die mense na Jesus geluister het, terwyl hy gepreek het. En toe het nou al 3 dae geword, mense wou nie weggaan nie. Hulle daar bly sit. En dan staan daar een belangrike ding, dat Jesus het na die mense gekyk en as een woordkie, hy het hulle innig jammer gekry. Die Griekse woordkie is spletgomonai. Dit beteken, sy binneste het begin ruk. Hy het begin hartseer word. Want hulle het gelyk soos mense sonder herder. Hulle was honger, 3 dae nie geëet nie. En weet jy, Jesus kry hulle jammer. En die sê vir sy disippels, gaan soek vir hulle kos. En die ken die hele gedeelte. Hulle sê, maar waar sal ons kos vandaan kry? En dan is daar ons ou seentjie met die visies en die broodjies. En iemand verklaar dit, en ek wil nie sê, moet dit sê, dit is so nie, maar iemand verklaar dat hierdie wonderwerk, was nie maar sommer, dat visies en broodjies het sommer so geword nie. Daar word gesê dat, en asseblief, dis nou, ek wat so sê, staan in die Bybel nie. Hulle sê dat die voorbeeld wat die seentjie gestel het, van hom, wat hy gehad het, sy visies en sy broodjies, is al wat hy gehad het, en hy het voor hom toe gebring na Jesus toe, dat die voorbeeld wat hy gestel het, het al die ander mense ook laat voor hom toe kom, met dit wat hulle gehad het, en hulle het neergesit, en het al meer en meer en meer geword. Is maar een verklaring. Maar al wat ek vir u sê is, dat wanneer een mens begin omgee, wanneer jy begin ander mense se seer sien, dan begin jy iets met jou te gebeur die binnenkant. Of, dit maak vir jou nie saak nie. En dan moet hy ook weet, dat jou emosie, jou gevoel is bezig om dood te gaan. En dan moet jy skrik vir jouself.
As jy nie meer hartseer word oor ander mense se nood nie, dan sal fout die binnenkant. En dan moet hy ook begin bekommerd word. Maar die meeste van ons word hartseer. Ons voel hartseer. En dan doen jy iets daaromtrent. Jy gee wat jy het. Jy kyk of jy die situasie kan verander. Jy gee 'n paar randjies wat jy het. En so begin daar die slegte situasie te verbeter. Dis onmoontlik om al die nood en al die seer in die wêreld te gaan probeer op. Kom ons toets onsself aan die kant, hoe voel jy? Hoe voel jy oor ander mense se nood? Hoe voel jy as jy daar op die nuus sien mense wat swaar kry? Mense wat minder het. Wat doen jy omtrent? Kom ons bid saam. God, hoe kan ons u ooit genoeg kom dankie sê vir u liefde? Die wonderlikste emosie wat u ooit aan ons kom bekend maak het. U passie, emosie wat u seun se lewe gekos het. Jesus, u hele lewe was so vol liefde, so vol passie, so vol emosie. U het soveel keer hartseer geword en gehuil. Daar buitekant Jerusalem het u gesit en huil, Jerusalem, Jerusalem. Hoe dikwels wat julle by mekaar maak soos henaar kykens, maar julle wou nie. U ken ons elkeen. U ken ons elkeen. U ken ons diepste gedagtes. U weet hoe ek nou voel. U weet hoe ek hierdie week gevoel het. En Here, ek wil vir u sê, toe ek my sussie gesien het, het my binnenstaan die ruk geraak, en het gehuil. Om te sien, wat het hierdie siekte aan haar gedoen? Dis nie in die Here. U laat dit nie gebeur nie. Ons leef in 'n gebroke wêreld, Here. Ons leef in 'n stikkende wêreld. Daar's elke dag mense wat iemand verloor op 'n verskriklike manier, ongeluk, moord. O. En as hartseer en as pyn. En daarom Gees van God, u wat die vertrooster genoem word, U kom om ons te versterk en te bemoedig, omdat ons U nodig het. Want somtyds tel woorde nie meer nie. Somtyds roep ons Jesus saam met U uit. My God, waarom het U my verlaat? Hoekom? Hoekom moet ek so eensaam wees? Hoekom? Hoekom het my kinders die pad geloop? Hoekom? Maar dankie ook vir die mooi dae, vir die goeie dae, vir die lekker dae, vir die sonskyn dae. Dankie. Dat die lewe nie net bestaan uit hartseer en pyn nie, maar ook uit geluk en uit vreugde en blydskap. U het ons so gemaak, want U is 'n emosionele God. En ons is U beeld op aarde. U het ons gemaak om soos U te wees. En U hartseer en U pyn en U vreugde en U blydskap is ook deel van ons eie lewens, want ons het ook hartseer, pyn en vreugde en blydskap, want ons het emosie. O, Here,
Emosie maak ons soms seer, maar emosie maak ons soms bly. En ons is hier saam om vanoggend te kom hoor dat U vir ons omgee. In Jesus se naam. Amen. Hoe voel jy? Hoe voel jy? Wat het jy die week beleef? Wat het jou hart seer gemaak? Wat het jou bly gemaak? Hoe voel jy? Matteus 3 vers 17, ons praat oor Godse emosie. En hier word Jesus gedoop. Johannes die dooper het hom gedoop, en toe uit die water uitkom Jesus, toe staan daar dat God het hierdie woorde gesê, hoor mooi, hoor die, ek wil jy moet die emosie hoor, en as jy vanoggend my preek nie hoor nie, as jy nie vanoggend my preek, en jy gaan nie iets voel oor hierdie preek nie, het ek vir jy baie slechte nuus. Dat is fout met jou emosie, jy is op een goeie plek nie, jy het na my luister, jy is op een goeie plek nie, want het gaan volgende oor emosie. Matteus 3 vers 17, Jesus' woorde, daar was ook een stem in die hemel wat gesê het, dit is my geliefde seun, wat my baie bly maak. Hoor die emosie. Dis my seun wat ek lief het. Dis die seun wat my baie bly maak. God se emosie. Ek het die woordeboek gaan kyk. Daar is twee woorde vir emosie. Jy kry emosie en passion, passie. Emosie en passie. Passie kom van die Griekse woord passion. Passie. En emosie beteken eintlik 'n gemoedstoestand. Emosie beteken 'n gemoedstoestand. Hoe my gemoed voel. Gemoedstoestand. Passie beteken hartstog. Passie beteken hartstog. Kan ek jou vraag, hoe voel jy? Voel jy volgend? Hoe voel jy oor jou lewe? Hoe voel jy oor jou man? Hoe voel jy oor jou vrou? Hoe voel jy oor jou kinders? Hoe voel jy? Hoe voel jy oor ons land? Hoe voel jy oor die wêreld? Hoe voel jy? God is vol passie. As jy gaan Genesis 1 gaan lees oor die skepping, dan moet jy 'n God van passie, want elke ding wat God gemaak het, staan daar en hy het gesê, dit is goed. Dit sê eintlik, God het gesê, dit wat ek gemaak het, maak my bly. Ek voel goed. Ons beleef ook sulke oomblikke. Ons doen iets, ons maak iets. En ek sê vir myself, dit maak my bly. Dit is goed vir my. Jy weet, emosie en passie bring jou in beweging. Want jy sien, dit wat hier binnen is, begin jou in reaksie te bring. Jy tree op na alleen van jou emosie. Soms word jy kwaad. Is emosie van binnen af. Soms is jy bly. Passie, passie, emosie. God het goed gevoel wat hy gemaakt het. Toe die mens gemaakt het, toe het hy gesê, en dit is baie goed. Mense maak my bly, is my goed. Dis nie my nodig om jy te sê, dat ons leef in moeilike tye. Ons leef in baie moeilike tye. Dit word baie, baie moeilik. Die mense in Suid-Afrika, sê sielkundiges, was nog nooit op so laagtepunt soos nou nie. Dis die waarheid.
Sielkundiges kan nie meer dit hanteer nie. Hulle kan nie meer al die mense hanteer nie. Dokters kan nie meer nie. Hulle is oorwerk. Das dokters moet nou nie vir jou dokter gaan sê die dominee sê so nie. Das dokters wat ook moet depressiepille moet drink om hulle net aan die gang te hou. Oekies, hoe hanteer jy die lewe rondom jou op die oomblik? Wat gebeur met jou as jy jou bankstaat ontvang? Of op jou selfoon? Wat gebeur met jou? Hoe voel jy? Ons kan nie maar net goed ignoreer nie. Pas op daarvoor. Pas op om te sê, ek maak asof wat nie bestaan nie. Pas op vir toesmeer. Pas op vir voorgee. Pas op daarvoor. Want God het jou emosie gegee. God het jou passie gegee. Jy moet dit leef. Jy moet dit nie dooddruk nie. Jy moet dit leef. Een passielose mens is een dooie mens. Een man of een vrou wat die vir mekaar nog sê, ek is lief vir jou nie. Daai wil ek het doodgegaan. Is dood. Een huwelik sonder passie, een huwelik sonder emosie, is dood. Een gesin sonder emosie, as kinders nie meer lag nie, as kinders nie meer opgewonde word nie, is al fout. Is een graf waar mense woon. Ek het een klomp goed geskryf en ek het verredigeer tot 3. Ek gaan met die oor 3 goedjies praat. God het hartseer geword. Het staan in die Bybel. Nie ek sê soos nie, staan in die Bybel. God het hartseer geword. Genesis 6 vers 6 is seker een van die emotioneelste woorde in die Bybel. Daar staan in Genesis 6 vers 6, toe God kyk na daar die skepping van hom, dit wat hy geskep het, die mense wat hy gemaak het, die mense wat hy gesê, julle maak my bly, die mense wat God gesê het, julle is die kroon van my skepping, toe hy gesê het, dit is baie goed, toe God sien, dat die mens verkeerd gekies het, en dat hy aanhou verkeerd gekies het, en dat hy aanhou voortgegaan op verkeerde pad, toe staan daar, en God het spyt gehad, dat hy die mens gemaak het. Hy het spyt gehad. Hy was hartseer, dat hy die mens gemaak het. Kan jy jou indink, dat God na jou kyk, en na my kyk, en sê, wie wat, ek is spyt, dat jy ooit gebore is. En ek dink God sê dit. Daar's mense, hierdie week weer gesien, een man wat 'n dogtertjie van 2 jaar verkrag. Hoe dink jy voel God daaroor? 'N reeks moordenaar. Plaasboere wat doodgemaak word op die wreedste maniere. Hoe voel God daaroor? Wie wat sê ek vir jou? Hy is hartseer. Hy is hartseer. Daar staan ook, hy het bedruk gevoel. Sy vreugde het verander in hartseer. Weet jy, as die mense wat jy lief het, as die mense wat jy vir omgee, jou teleerstel, maak het jou verskrik hartseer. Vir al kinders kan ouers verskriklik hartseer maak. Daar die babiekie waar jy so opgewonde was, daar die babiekie wat jy vastgedruk het, daar die kindjie wat jy groot gemaak het, draai teen jou. Doen dinge wat jou seer maak. Hartseer. Dat is een voorbeeld in die Bybel. David het een seun gehad en het die seun se naam genoem Absalom. En Absalom beteken, Ab beteken vader, en Salom beteken vrede. Toe David hierdie seentjie in sy arms neem,
toe hy hom Absalom genoem het, gesê, hierdie seentjie gaan 'n seentjie word wat vir sy pa en mense vrede gaan bring. Absalom. En wie het gebeur met Absalom? Absalom het teen sy pa gedraai. Absalom wou sy pa doodmaak, want hy wou koning word in sy pa se plek. En jy ken die hele story, dat Dawidse soldaat het vir Absalom gesoek. En Dawid gesê, werk sag met my kind, werk sag met my seun Absalom. Gaan haal hom, maar moet hom nie seer maak nie, is my kind. Absalom het sulke mooi lange hare gehad, het in takke vasgedraai, en Joab, een van die generaals, in die weermag van Dawid, het een spies gevat en hom doodgemaak. En hy het teruggekom na Dawid toe, en het vir Dawid gesê, jou seun is dood. En Dawid het op en af in sy huis geloop, en Dawid, die man na Godse hart, het uitgeroep, Absalom, Absalom, my seun, kon ek toch maar in jou plek gesterf het? Absalom, ek het hoeveel keer in my bediening, het ek dit gehoor, doem nie, kon ek nie maar in my kindse plek gesterf het nie, hoekom? My eerste gemeente, was daar een plaasboer, baie welaf plaasboer, wat een seun gehad het, en ek moet het ongelukkig sê, hy het sy seun verwen, en ek wil het ook sê, van allemaal wat na my luister, die slegste ding wat jy in jou kind kan doen, is om hom te bederf. Dis die slegste ding wat jy kan doen. Jy maak hy kind groot, en hy wil alles hê. En hierdie seun was so, en hy wou een motorfiets hê. Sy pas hom gegee, gekoop. Maar hierdie seun het 'n drankprobleem gehad. En hy het teruggekom van die plek waar hy gedrink het, en daar was 'n draai gewees na by die plaas, en hy het natuurlijk daar reg het gery, en hy is binnen in die boom, en hy is dood. Hy het my geroep, en ek daar gestaan saam met hom by sy seun, wat daar lê, wat hy dood is. En hy het uitgeroep, is my skuld, ek het my kind doodgemaak, ek het hom doodgemaak nie met liefde nie, ek het hom doodgemaak omdat ek vir hom alles gegee wat hy gevra het. Ek is die skuldige. Absalom, Absalom. Toe ons by die graf staan, ons wegloop, toe sê hy vir my vreselike ding, hy sê vir my, dominee, is verskrikkelijk om te sê. Maar weet jy wat? Ek is dankbaar dat my kind begrawe is, want ek weet vanaand, waar is hy? Ek het elke aand gewonder, waar is hy nou? Oekies, ek vertel die prentjie, want dis emosie. Dis hartseer, dis pyn, en God het so gevoel oor om ons, toe ons verkeerd gedoen het, Dawid het uitgeroep, Absalom, Absalom, my seun, o, weet jy, wat het God gedoen, toe die mens gesondig het, en het hy versluitig in die aarde verwoes met water, jy ken die hele story, maar God het ook een oplossing gegee, weet jy, God is, sy hartseer word een oplossing, jou hartseer moet ook een oplossing word, jou pyn moet een oplossing hê. Jy kan nie net pyn hee en pyn hee en pyn hee nie. Jy kan nie net hartseer en hartseer. Daar moet een oplossing kom. En God, toe die mens, eerste keer wat hy fout gemaakt, gekies het, toe die mens ontdek, hy is kaal. Weet jy wat doen sonde? Weet jy wat doen verkeerde besluite? Dit stroop jou. Maak jou kaal. Ek het by mense gestaan, wat alles verloor het. By plaasboere gestaan waar hulle al hulle goed op hulle plaas en hulle plaas verkoop. Erfplase, alles verloor. Jy is gestroop, jy het niks oor nie. En die mens is gestroop, wat doe God? Daar staan vir my so mooi, God het hulle jammer gekry. En daar staan, hy het vir hulle kleren van vel aangetrek. Want hulle het hulle probeer toemaak met hulle vye blaarkies. Jy weet, dit was nie my skuld nie. En dit is die sinne, en hulle altyd gesê, weet, vrou het gesê, dit is slang. Adam het gesê, die vrou wat nie my gegeet. Jy sien hy vye blare. Ek is gestroop. Ek het alles verloor. Dit is nie my skuld nie. Dit is altyd iemand anders se skuld. Maar jy is kaal, jy is gestroop. Help nie om iemand anders die skuld te gee nie. Die vrou het vir my een keer gesê, dominee, as God die God van liefde is, hoekom het hy hierdie man vir my gegee?
Sê ek vir hoorie, sê, het God jou man vir jou gegee? Jy het hom gekies. Jy het hom gekies. Moet nie God die skuld gee vir jou keuses nie. Jy het dit gekies. En God trek vir die klere aan. Wat doen God met die mens wat so gesondig het? Daar het die vloed gekom, nou baie mense is dood, maar hy het een ark laat bou, Noag, so dat die mens een plek het, waar hy weer kon veilig voel. Oké, ja, jy kan alles verloor, jy kan op een plek kom waar jy verwoes en vernietig voel, maar weet jy wat, God gee altyd een uitkomst, een ark, en ons ark het Jesus geword, en ons vlug na Jesus toe, in die oomblikke van nood. God het ook hartseer geword. God het spyt gehad. En as baie van ons wat ook spyt gehad het, oor goed wat ons gedoen het, wat ons kinders gedoen het, ons het ook daai goed geken in ons lewens. Maar die oplossing is nie een pistool in jou kop nie. Die oplossing is dat God jou weer toemaak met sy liefde. Dat hy vir jou ark sal gee waar jy veilig kan voel. Maar weet jy wat, die tweede wonderlikste emosie wat God het, is natuurlijk, God is een God van liefde. God het so lief gehad, dat sy liefde gebore is, in die vorm van een seun Jesus. Oh, ek wil vir u sê, ek dink die grootste, die wonderlikste emosie en passie wat daar ooit kan wees in een mens se lewe, is liefde. Liefde. En in Johannes 4 vers 8 en 16 sê, God is liefde. God is liefde. En hy het ek en jy gemaak. En binnen ons elkeen het hy liefde gedeponeer. Romeine 5 vers 5. Deur sy gees het hy liefde in jou hart gedeponeer. En nou wil ek vir jou, vir julle elkeen, myself, elkeen wat om my luister, wil ek hierdie ding sê. As liefde in jou lewe doodgaan, word jy een monster. Een mens minus liefde is die gevaarlikste ding op twee voete. En as jou liefde doodgaan, die groot moeilikheid, as jou liefde vir jou vrou of jou man of jou kinders of wat doodgaan, die groot, groot probleme. Want dan word jou huwelik een oorlog, wat nie ophou nie. Dan vernietig twee mense mekaar. Dan verwoes twee mense mekaar. Sonder liefde word die huwelik een gevaarlike plek. Word die huisgesin een gevaarlike plek. Kan jy jou indink? Kan jy jou indink dat die pa sy eie dogter misbruik? Kan jy jou indink? Ja, ek kan. Wanneer liefde wel is word, dan doen iemand enig iets. En liefde is nie wel is nie. As liefde wel is word, word die mense verkrachter. Word mense een moordenaar. Want jy kan nie iemand doodmaak wat jy lief het nie. Jy kan nie iemand wat jy lief het verkrag nie. Kan jy? En daarom sê 2 Korintiërs 5 vers 14, liefde moet jou dring. Wanneer liefde jou nie meer dring nie, wanneer jou wel is jou dring, en wanneer sukses jou dring, wanneer geld jou dring, dan word jy gevaarlike mens. Hoeveel mense word gedring deur geld en goed en posities en gaan kyk hoe lyk hulle. Gaan kyk die liefdeloosheid. Maar een oud het my gesê toe ek sy kantoor kom, met hom gepraat en sê, "Dominee, ek het gekom waar ek gekom het, maar wie doen ek? Ek hire en fire mense." Sonder liefde, word die mens dit gebruiksartikel. Ek haier om en ek vaier om.
Ek vraag jou weer volgend, hoe voel jy? Hoe voel jy? In Korintiërs 13 sê, sonder liefde word jy niks. 'N klinkende metaal, lydende simbaal. Ek sluit af. Met seker een van die mooiste, wonderlikste emosionele ervarings, en dit is om jammer te word vir iemand. Ek begin waar ek eindig waar ek begin het. Toe Jesus na die mense kyk, staan daar, hy het innig jammer vir hulle geword. Matteus 15:32. Hy het innig jammer geword. Ek sê ons vir u, die Griekse woordjie is splag niet so maai. En splag niet so maai. Splag niet so maai beteken my binneste raak aan die ruk. Het jy al op die plek gekom dat jy so hartseer is, jy ruk en jy bewe. Ek het dit gesien. Ek het dit beleef in my lewe. Toe my kleinkind dood is, het alles binne my geruk en gebewe vir weke en vir maande. Splag niet so maai. Splag niet so maai. Die binnenkant, ruk dit. Jesus het mense jammer gekry. Jy weet, al die goed wat Jesus gedoen het, was omdat hy mense jammer gekry het. Sy liefde het jammerte. 'N siek mens te gesond gemaak. Iemand wat deur bose geeste, hy het hulle weggedryf. Iemand wat ongered was, het hy gered. Aan die kruis het hy uitgeroep, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Splag niet so maai. Splag niet so maai. Het Jesus laat sterf. Absalom. Absalom, kon ek nie maar in jou plek gesterf het nie. Splag niet so maai. Ek wil jou vra, het jy splag niet so maai binnen jou? Het jy? Het jy splag niet so maai in jou? Krijg mense jammer. Of is hier van die mense wat sê, het sy eie bed gemaakt, dat hy daarop slaap. Is dit, dis die splag niet so my nie. Mag hy maar, kan ek het sê, voor, en ek mense oor, mag hy nou maar vrek. Hy verdien dit. Is dit splag niet so my? Nee, dis haat. Splag niet so my. Jesus vertel die gelykenis van die barmhartige Samaritaan. Wat het gebeur? Die priester Leviet het voorbygestap. Die Samaritaan het die man gesien wat daar langs die pad lê. Jy sien splag niet so my. Begin as jy iemand se hartseer sien. Die donker kringe om iemand se oë begin raak sien. Sien hoe maar hy word. Of sy, splag niet so my. En daar staan, en hierdie barmhartige Samaritaan het gestop, hy het gekniel by die man, hy het sy wonde verpleeg, hy het om sy donkie gelaai, hy het om gevat herberg toe, hy het betaal vir alles, hy het gesê, en as ek terugkom, daar is nog geld uitstaande, betaal ek het op. Hy sê, splag niet so my, splag niet so my, is nie woorde nie, splag niet so my, is nie maar net om jammer te kry nie, splag niet so my, is om in iemand se plek te gaan staan. En daarom as ons gaan begin doen wat Jesus gedoen het, mense is in nood, nie gesien het nie, maar iets daaromtrent gedoen het, gesalf met olie, dan begin God sigbaar te word, want dan word God se emosie jou emosie, dan word God se liefde jou liefde, dan word God se hartseer jou hartseer, en dan begin jy 'n verskil te maak in hierdie wêreld. Ek wil afsluit. Hoe voel jy op hierdie oomblik? Hoe het jy gevoel terwyl jy die preek gehoor het? Toets jou binneste. Maak seker dat jy nog voel. Want anders is jy besig om emosioneel dood te gaan. En dan is jy op 'n gevaarlike plek. Amen. Here, baie dankie, dat ons volgend u God van emosie en passie weer kon hoor praat met ons elkeen. En ons moet vir u sê, ons het u so nodig.
Ek vra u, sal u iemand wat nou geluister het, sy hartseer en sy pyn verlig? Sal u iemand wat luister, wat stikkend gebreek is, wat flenters is, heel maak? O Heere, maak ons passievolle, emotionele mense, wat hierdie wêreld, wat so seer het, wat so stikkend is, gaan troos en heel maak in Jesus se naam. Amen. Ek stuur jou huis toe met hierdie seënbede. Sien die nood van mense raak. Steek jou hand uit. En help hulle. En hulle sal God in jou sien. Amen.